Herstelling, restaurasie en hoop het vanmôre weer gekom. Ons het geluister na elke spreker, amen. En ek sê dit wat verklaar word in die atmosfeer. Sê Here, daar is gebrokenheid in Volstruisvlakte. Ja, daar is gebondenheid, daar is dwelmverslaafdheid. Daar's alkoholverslaafdheid, amen. Maar dit wat vanmôre gebeur en manifesteer in hierdie atmosfeer, sê Here, is hoop, amen. Dis transformasie, dis herstelling, dis restaurasie en dis genesing wat vanmôre deurbreek, amen. Ek sê Here, elke greep van armoede, amen, wat ons gemeenskap in gebondenheid hou, wat ons gemeenskap, amen, op 'n plek hou waar daar leemtes, tekorte is, amen, waar daar hongerte is, amen. Elke greep van die demoniese bewegings, amen, word vanmôre geverbreek oor hierdie gemeenskap, amen. Ons spreek lewe in hierdie atmosfeer, amen. Ons spreek oorwinning in hierdie atmosfeer, amen. Die woord het kragtig uitbeweeg, amen. En ons sê Here, dankie vir redding, dankie vir verlossing, dankie vir vrymaking. Here, ons eer U en ons aanbid U. As iets wat ek saam met die kinders geoefen het, amen. Ons het net so 'n bietjie sagter. Kinders, kinders, amen. Moeder, kom ons los eers die kinders, amen. Julle het se fokus nou heel kom afgehaal, heel weggevat, amen. Wat het ons geoefen? Kom ons probeer gou wat ons geoefen het. Give me a J. Harder, harder, alle kinders saam. Amen. Moeders, kom daar tussen die kinders uit asseblief. Amen. Alle kinders. Amen. Kinders, kry julle se aandag eers hier. Ons het geoefen. Give me a J. Give me a D. Give me a S. Give me a U. Give me another S. Wat is dit spels? Yes, kom ons probeer nog eenmaal. Kom ons probeer nog eenmaal. Give me a J. Give me a J. Give me a E. Give me a S. Give me a U. Another S. What does he say? Nou moeders, kinders saam met die ouers. Kom ons probeer saam, ouers. Give me a J. Give me a E. Give me a S. Give me a U. Give me another S. What does he say? Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ons gewaar 'n pragtige atmosfeer. Ons vra die worship team om weer vir ons saggies te sing. Amen. En dan vra ons vir pastoor John om 'n gebed te doen. Amen. Ons wil oorgaan na die uitdeling van die klere. Ons wil selfs oorbeweeg van die bediening. Amen. Van die gawe wat voorberei is. Amen. Maar ons wil dan ook erkenning gee aan die woord wat kragtig deurgebreek het in elkeen van julle lewens. Amen. As jy vanmôre sê, Here, ek wil deel wees van hierdie gebed. Amen. Vra dat jy sal staan. Amen. As jy sê, Here, ek wil deel wees van hierdie gebed. Amen. Dan vra ons dat jy sal opstaan vanmôre. Amen. En sê, Here, ons moet hierdie kinders omarm, hulle moet omvou word. Amen. En wie moet dit doen? Ek en u in hierdie gemeenskap. Ek en u moet hulle omarm. Amen. Maar Ricardo bedien kragtig rondom die put. Amen. God wil ek en u gebruik. Amen. Om hulle wat gebroken is uit die putte uit te haal. Gebrokenheid kan wees rondom verkeerde besluite. Die bitterheid van my keuses, amen. Maar gebrokenheid het ek ook te doen, amen. Dat ek en u die Here nie in ons lewens het nie, amen. Gebrokenheid, amen, reflekteer soms die feit dat ons nie die Here in ons lewe het nie, amen. As jy gewaar u is gebroken, as jy gewaar u is stukkend, amen, moet jy self vra, is die Here deel van my lewe, amen. En vanmôre wanneer ons in hierdie teenwoordigheid, amen, staan net vanmôre, amen. Terwyl ons van pastoor John geleentheid gee, amen, om hierdie gebed te doen, amen. Ek vra, waar is die susters van die kerk? Kerkrade, broers, amen. Ek vra susters van die kerk, amen. Kom ons beweeg net en ons omarm net, amen. Die kinders, kom ons gaan staan net om hulle, amen. En ons steek net ons hande uit, amen, na hierdie kinders, amen. Halleluja, halleluja. Dankie Here, dankie Here, dankie Here, dankie. Kom ons gee net vir hulle geleentheid, amen. Kom ons beweeg vinnig, amen. Kom ons beweeg vinnig, amen. Kom ons gaan net rondom hulle, amen. Halleluja, halleluja. Dankie Here, dankie Here. Kan ek jou nou waar staan? Kom ons steek ons hande uit, amen. Suster Janine, kom ons steek ons hande uit, amen. Maar ja, Here, wat vanmôre op hierdie area is, amen. Laat ons selfs hier is op hierdie plek, amen. En hy het dit nie geweet nie, amen. Maar vanmôre ervaar ons God is hier. Sommer. Vader se teenwoordigheid hier vanoggend. En hy wil transformasie, restaurasie en herstelling bring vanmôre. Halleluja. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Dankie Here, dankie Here. Baie dankie Here, baie dankie Here. Moeder Constantia, moeder Myrtle, maar staan net op my agter en steek die hande uit na hierdie mense. Yes, we worship Steek die hande uit na you. hierdie volk aan. Kom ons neem sit die eksposisie in aan. Lion of Judah, you are worthy. Kom ons neem posisie in aan. Lion Dankie Here, dankie Here, ons eer U. Judah, Here, ons eer U, ons aanbid U. Amen. yes, we Baie dankie worship Here, baie dankie Here. Beweeg net moeders, beweeg net amen. Dankie Here, dankie Here. Die families is vanmôre hier. Die een geleentheid, een opportunity, amen. Hier vanmôre 'n geleentheid om die familie in te usher in die teenwoordigheid van die Here, amen. U het 'n geleentheid om hulle te vervul, amen. U het 'n geleentheid om hulle toe te mantel met u gebed, amen. you.